Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie video kyk ons na die belangrikste institusionele en skoolgebaseerde strukture wat die onderrigervaring vorm en hoe hulle onderwysstudente dwars deur hul reis ondersteun. Sleutelstrukture wat die onderrigervaring ondersteun, sluit in hoër onderwysinstellings, HOIs, wat akademiese modules, toesig en assessering verskaf. Gasheerskole wat werklike onderrigomgewings bied. Mentoronderwysers wat studentonderwysers lei en ondersteun, en programkoördineerders en toesighouers wat studentevordering monitor en evalueer. Saam verseker hierdie strukture dat die onderrigervaring goed georganiseerd, ondersteunend en gefokus op professionele ontwikkeling is. Dankie dat jy ons video gekyk het oor die sleutelstrukture wat die onderrigervaring ondersteun. Deur hierdie rolle te erken, help dit onderwysstudente om die meeste van hul tyd in skole te maak en as toekomstige opvoeders te groei.